Mamma, ek weet dis scary. Dis scary om 'n nuwe begin te begin. Dis scary om uit jou comfort zone uit te kom. Maar wat vir my meer scary is die feit dat ons alright is om te settle. Ons is alright om te settle, om te sê, yes, ons werk oor tyd vir soveel minder. Ons is min tyd by die huis. En as jy my nie ken, my naam is Gina en ek het actually besef ek is op verkeerde pad die dag toe my dogter vir my gesê het, "Hier nou mamma, al wat mamma doen is werk en mamma's nooit by die huis nie, maar ons het nooit geld om iets te doen nie. Daar is altyd tyd om vir die baas alles te gee, maar daar is nooit tyd om vir jou kind alles te gee nie. Want wat doen jy sonder 'n salaris?" Ek het op 'n geleentheid toe afgekom wat vir my geleer het om geld aanlyn te maak. En ja, dit was scary in die begin en dit was messy en ek het nie tech skills gehad nie, maar ek het 'n wil gehad om iets te verander voor die einde van 2025. As jy daar is en jy sê vir my, "Maar Gina, Jesus, weet jy wat, ek is reg, maar ek is so bang," gaan ek jou hand vat. Kom ons doen dit saam. Want ek sê nou vir jou, jou lewe kan drasties verander teen volgende jaar hierdie tyd. Is jy alright om te settle vir een salaris 'n maand, vir 12 salarisse in 'n jaar? Overtime te werk, dalk nog 'n second side hustle te kry wat nie werk nie. Is jy alright om te settle ten koste van jou gesin? Ek was nie. En ek het gesê genoeg is genoeg. As jy reg is om jou lewe te verander nog hierdie jaar en ophou ten koste van jou gesin vir jou baas alles te gee, kom met vir my, familie, en ek wys vir jou hoe jy uit daai manier van dink uit kan kom.